Okay, so now comes by news and information. So market news is baie belangrik. Jy moet weet wat gaan aan in die wêreld. Jy moet weet wat gaan aan in companies en in die stokmarket wêreld om te weet hoe om te trade, wat om te verwag, wat se kant die marke mag markte neiging het. Dit is regtig, jy moet weet en dit is nogals cool. Maar in die begin voel dit soos baie leeswerk. Ek gaan nie vir jou nie, maar naderhand is dit soos 'n jy gebruik letterlik al die nuus van die wêreld om geld te maak. Dis nogals baie interessant op 'n punt. Soos ek is nou al verslaaf aan om nuus te kom lees oor die wêreld, net om te weet wat gaan aan. As ek dit nie doen nie vir 'n week, dan sit soos ek voel heeltemal, ek weet nie wat gaan aan met die wêreld nie en dit pla my verskriklik. So dis rarig. Jy moet weet wat gaan aan om te weet hoe om te trade. Jy weet, en dit gaan nie net oor stocks nie, dit gaan oor crypto, foreign exchange, dit gaan oor weet nuus, weet even wat die president van Amerika doen, wat met Ramaphosa gebeur, wat aangaan in die ANC, klomp goed beïnvloed te klomp goed, is rarig awesome, maar is ook op 'n ander manier vang hy jou baie uit, want jy mis partykeer nuus. Hierdie is waar dit cool is, jy klik op market news, en maak vir jou al die nuus op wat jy nodig kan hê om te lees, alles, wêreldwyd, en dit is baie akkuraat, dit is, weet al, sodra dit uitkom, kry jy dit. So hier is miljoene, ek sê nie moet alles gaan lees, maar scan het so nou en dan bykie deur, jy weet lees, scan het, nou maak seker jy weet wat gaan aan, en dan obviously is daar die SENS, Stock Exchange News Service, hier so. Ok, ach nou, ok, sê. Dan market information. Dit is so sê nou maar, jy het weer eens by Appel gehoor, hierdie company, hy het hom gebaai, jy wil net check of hierdie company nog bestaan, wat sy sector is hy, wat is sy, jy wil sy link hee, of wat ook al, kan jy hier kom check vandag. So jy kan hier soos die JSE Index references, a list of stockbrokers, en dan listed companies. So hier so kan ek sien byvoorbeeld African Bank Investments, die sector is die financial services, loans, daar is een link en ons status is suspended, so hy is nie meer active nie. Wie soos julle sien, hierdie enetjie is active, daar is active, daar is een klomp suspended, so hier kan julle kom check wat sy companies is suspended en wat er is active, baie nice op te kom te hee. Dan is daar JSE Index References en List of Stockbrokers. Hierdie is cool, dis nou as jy rarig nou met regte geldjies begin trade, vir self een inkomste bou, dan gaan julle hier kan kom kyk, so julle kan bykie hier kom deurscan en check hoe like het, maar obviously julle is op simulation money, ons gaan niks hier so doen nie, maar julle kan kom kyk, of julle interessantheid. Dan gaan ek so met vannacht met julle aan behandel, media, julle Facebook, Twitter en blog, gaan check daar, gaan follow, julle follow is klaar op Instagram, as julle hierdie video kyk, as julle nie ons op Instagram follow nie, gaan follow asblief vir my, en vir share trek, en so dat julle nie leeuw kan bly met wat aangaan, en ja, daar so is a klomp terms and conditions met die blog en Facebook, denk ek. Accept net, gee hulle jou details en jy sal ge-add word. Dit hou jy net in die loop met wat aangaan in die stock market en share tracking en jy wil in die loop bly om wat ek geld te maak. So julle, dis dit. Dit is nou die hele share tracking en compass dashboard. As julle enige goedjies vraag het oor, moet nie worry oor die technische groep nie, asjeblief, ek het julle gesê, gaan alles met julle baie mooi behandel, julle gaan alles weet in die einde van die dag, gaan video's gemaak word, specifiek oor stoploss, take values, charts, chart IQ, die verskil tussen trading en investment, die terme, al die dinge. Hierdie is net veel om te weet hoe lyk alles, waar julle kan gaan, so dat as ek met dit begin werk, het julle nie nou verdwaal raak en by vraag waar is wat nie. Ek hoop hierdie video's was baie nice, dat julle verstaan wat aangaan, as julle sukkel, daar gaan plekke wees vir julle om te vraag, en ek sal julle vraag beantwoord so vinnig soos wat ek kan.